Hallo julle. Baie welkom by ons eerste kombuiskuier, ons aanlyn Bybelstudie. My naam is Elzeth Pinaar, ek is predikant hier in Potchefstroom en ek is die mama van 3 baie besige woelwaters onder 5 jaar. Ons gaan vanaand begin en gesels oor 'n baie interessante vrou, Jael, wat ons in Rigters 4 en 5 vir die eerste keer en die laaste keer van lees. Maar voordat ons begin en voordat ons saam lees, kom ons raak 'n oomblik rustig en ons sluit die oë. Here God en Vader, Here, baie dankie dat ons weer vandag kan saam uit U woord uit lees. Here, dankie dat ons kan weet, alhoewel ons nie fisies by mekaar saam is nie, Here, dat U is so groot en almagtig en U het die Heilige Gees na ons toe gestuur en ons saam gebind. Here, dat ons is nog steeds een in U. En ons hoef nie altyd mekaar te kan sien om saam te kan gesels en saam by U voete te kan sit nie. Here, ek bid dat U ons sal seën waar ons uit U woord gaan lees, dat ons hierdie storie wat so ver verwyderd is van ons eie lewens af, dat ons ook U hand daar sal raak sien. Ek bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Ons lees in Jael, ons lees van Jael in Rigters 4 en 5. Nou net so 'n bietjie agtergrond, op hierdie stadium was daar nog nie 'n koning gewees in Israel nie. En die Israeliete was hier weer besig om verkeer te doen met die Here. En dan kom daar hierdie 20 jaar lange oorlog teen 'n koning in Kanaan. En sy hoofleier van sy leer is 'n man met die naam Sisera. En Barak was toe een van die leiers in Israel gewees en hy besluit om op te trek en hy gaan na Debora toe van wie ons ook later sal leer. En hy sê hy gaan teen hierdie man gaan veg. En dan sê Debora vir hom, nou goed, maar as ek saam gaan, moet jy net weet, die eer gaan nie aan jou toe gaan nie. Dit gaan na 'n vrou toe. 'N lekker profesie wat daar kom. En dan is daar hierdie groot oorlogstryd, ons gaan nie dit alles vanaand lees nie. En op 'n stadium het hierdie, die vyand het verskriklik baie strydwaans gehad. En hulle het staat gemaak op hierdie 900 strydwaans van hulle. En op 'n stadium kom hulle agter, maar hulle is in die moeilikheid. En die Sisera klim af en hy hardloop weg. Dan lees ons vanaf vers 17, Rigters 4 vanaf vers 17, wat het gebeur. Sisera het te voet gevlug na die tent van Jael, die Keniet-Geber se vrou. Want koning Jabin van Hazor en die familie van Geber die Keniet het op goeie voet verkeer. Jael het vir Sisera tegemoet gegaan en vir hom gesê, kom hierheen meneer, kom na my toe, moenie bang wees nie. Toe gaan hy na haar toe in die tent, en sy het hom agter 'n gordyn weggesteek. Hy sê toe vir haar, ek is dors, gee my 'n bietjie water om te drink. Sy het die melksak oopgemaak en hom melk laat drink. Toe het sy hom weer toegemaak. Hy het vir haar gesê, staan by die tent deur, en as daar iemand kom wat vir jou vra, is hier dalk iemand by jou, moet jy vir hom sê, nee. Jael, die vrou van Geber, het toe 'n tentpen gevat, en met 'n hamer in haar hand is sy swiekies na Sisera toe. Hy was moeg en het vasgeslaap. Toe slaan sy die tentpen deur die slaaf van sy kop, sodat sy hom in die grond vaslaan, en so is hy dood. Barak was besig om vir Sisera te agtervolg, en Jael het na Barak toe gegaan. Toe sê sy vir hom, kom hier, ek sal vir jou die man wys wat jy soek. Toe Barak by haar kom, lê Sisera daar dood met 'n tentpen deur sy slaap. Daardie dag het God vir koning Jabin van Kanaan voor die Israeliete verneder, en hulle het al hoe meer die oorhand oor hom gekry, totdat hulle hom vernietig het. 'N vreemde en redelike bloeddorstige storie hierdie. 'N vreemde vrou, Jael. Jael was 'n Keniet gewees, die Keniet-Geber se vrou. Ons weet nie verskriklik baie van hulle af nie, maar hulle was 'n nomadiese groep gewees. So sy was nie 'n Jodin gewees nie.
Hierdie keniete het rondgeswerf en in tente gebly. So, wat ons sien later handig te pas kom, Jaal het baie goed geweet hoe om met tentpenne en hamers te werk en het in die grond in vast te slaan. Baie moontlik of waarskynlik was haar man 'n tipe van 'n eistersmid gewees en daarom het hulle so rondgetrek tot waar ook al sy dienste benodig was. Soos dit die gebruik was, het die man en die vrou hulle eie tent gehad. En Jaal bly in die vrouwe se tent en haar man se tent was so eentjie daarvan weg gewees. So as hierdie Sisera die leer, die bevelvoerder vlug, dan sien hy daar is die Keniete se tente. Ons lees dat hulle was op goeie voet gewees, die Keniete en sy koning. So heel logies gaan hy na hulle toe en gaan vra hy daar om weg te kry. Hy kry vir Jaal wat buite staan. Sy het hom tegemoet gegaan en van hom gesê, kom kruip jy by my weg. Nou wat dan gebeur is totaal onverwags. Tot hiertoe maak die story sin. Maar dan is Jaal, weet ons nie wat in haar gemoed aangegaan het nie. Daar is baie gewonder deur die eeuwe, wat het deur haar kop gegaan? Was sy bang gewees vir Sisera? Was dit 'n normale bedreiging, 'n man wat in die vrou alleen se tent was? Was dit iets diepers? Het sy hom geken? Het sy geweet van iets wat in sy hart aan die gang is wat moes weggaan? Het sy dalk gewoon simpatie gehad met die Israeliete wat al vir 20 jaar onderdruk word? Ons sal sekerlik nooit op hierdie aarde weet wat het alles deur haar kop gegaan nie. Maar om een of ander rede besluit sy om hom te verraai. En draai sy om en maak hom dood. In 'n vrou se tent was daar nie wapens gewees nie. Vroue mag nie hulle self beskerm het nie, so daar was niks waarmee sy eintlik iets kon doen nie. Wat wel daar was, was 'n tentpen en 'n hamer. Sy gebruik die gereedskap wat reeds daar is. Sy gebruik 'n geleentheid wat onverwags op haar pad gekom het. En dan deurboor sy hom, deur sy slaap. Nou ek weet nie wie van julle het al tente opgeslaan nie, gewoonlik as ons kamp is dit mos maar die manne se werk, maar dit is nie so maklik om 'n tentpen in die grond te slaan nie. Die grond is redelik hard, maar die grond is nog steeds sagter as 'n mens se skedel. Om 'n tentpen deur iemand se kop te slaan, waarskynlik redelik met een hou, want die arme man het nooit eers wakker geword nie, dit vat krag. Dit vat waarskynlik bo-natuurlike krag. Waarskynlik was hierdie nie sommer maar net Jaal wat self so sterk was nie. Waarskynlik het sy baie hulp gehad van God af. En ons sien dat in die uiteinde van hierdie story is dat die onderdrukkers word verslaan. God se volk word gered. So of Jaal regtig geweet het op daai oomblik die groot rol wat sy speel of nie, God het haar gebruik. God het hierdie vrou wat nie deel was van sy volk nie, nie een van sy uitverkore Jode nie. Hy het haar gebruik. Hy het vir haar gereedskap gegee wat sommer daar rond gelê het toevallig. Goed wat reeds tot haar beskikking was. Hy het 'n geleentheid oor haar pad gestuur en dan het hy vir haar die krag gegee om dit te doen. Ons wat nou na die tyd lees, kan ons indink dat sekerlik het sy iewers 'n stemmetjie gehad in haar, wat ons vandag weer die Heilige Gees is, wat haar gelei het om hierdie te doen. Want dit was eintlik 'n baie vreemde ding om te doen, aangesien sy eintlik aan die ander kant was. Maar dan lees ons in die volgende hoofstuk, Rigters 5 vers 24, hoe Deborah reageer op hierdie. Deborah sing 'n lied en sy sê, geseend is Jaal, vrou van Geber die Keniet, meer geseend as al die vrouens wat in tente woon. Sisera het water gevra, sy het hom melk gegee, in 'n koningsbeker het sy vir hom dikmelk gegee. In haar hand het sy die tentpen vasgevat, in haar regterhand die werksman se hamer. Sy het vir Sisera daarmee getref, sy kop pap geslaan, sy die slaap van sy kop verbrysel, dit deurboor, waar voete het hy neergesak, geval en bly lê.
waar voet het hy neergesak en geval. Waar hy neergesak het, het hy geval, mors dood. Nou, interessant van alles wat ons in die Bybel het, al die woorde, al die stories, is hierdie stukkie van Deborah se lied, die heel oudste. Dis die heel eerste woorde wat ons het, wat neergeskryf is. Dit kom uit omtrent 1200 voor Christus, wat baie naby is aan die presiese tyd waarin hierdie gebeure plaasgevind het. So omtrent net nadat Deborah hierdie lied gesing het, het iemand dit neergeskryf. En daai stukkie van dit het vir ons vandag nog behoue gebly. Dit is vir my ongelooflik om te dink van al die duisende uitsprake, al die miljoene stories oor mans in die Bybel, dat God besluit het om 'n vrou se lied oor 'n ander vrou, om dit vir ons behoue te laat bly. Kom ons gesels saam oor Jaal. Ek gaan nie vir julle allerhande vrae vra om te antwoord nie. Gesels sommer saam in jou groep. Wat het jy raak gelees? Wat staan vir jou uit in hierdie storie? Wat is vir jou vreemd? Wat verstaan jy dalk? Identifiseer jy dalk met hierdie vrou? Kom ons gesels saam.